Goeiemiddag, gemeenskap, gemeentelede, collega's, vriende, vriendinne. Dit is 'n riem onder die familie se hart om jy allemaal hier so te sien by die troosdiens van Kurt, of soos ons allemaal om ken, Nuggie. Nou, ons opening en verwelkoming en ons skriflesing gaan deur een man gedoen word. Julle ken van my, ek is meester Valbank. Ek is bietjie baie jokey en so aan te. Julle kan hom sien, hy is groot, so hy gaan al vier groot, dit, al vier goedes gaan hy sommer dek, Mr. Brein. Dit is Joune. Geliefdes, familie en vriende, ek groet u allemaal in die wonderlike naam van ons koning Jesus Christus. Amen. Jy weet, toe ek hier sit en jylle sing so, toe sê ek, hier is God vreesende mense vanaan die in die gebouw. Familievriende, dit is Kurt Miller wat ons hier by mekaar gebring het vanaan. Oubas, soos baie van jylle omken. En ons moet maar net dink hoe kort die lewe is. En toe ek nou hoor, vandag het ek eers uitgevind dat ek nou die verwelkoming moet doen. En ek was nou bietjie geskok. Maar toe jylle nou hier so sing, toe raak ek nie meer lam nie. Amen. dit gesê, wil ek hier allemaal baie hartelijk welkom van Jet van Heidedal, Sewendag Adventiste Kerk. En terwyl ek deur die program gegaan het, het ek op iets, een kort gedagte afgekom, om u dalk net te bemoedig, om u te troos met die hartseer. En die gedagte lees as volg: soms het jy nodig om tot stilstand te kom, om jou siel te vind, en dit het my geraak. Soms nodig jy huil oor wat jy verloor het, en soms moet jy lag oor wat God vir jou wil gee. Soms is die gister vol hartseer, maar die môre is vol nuwe beloftes. Soms moet ons leer dat God altyd daar is in ons donkerste ure. Elke sonsopkoms en elke sonsondergang is die bewys dat tot alles is daar 'n begin en 'n einde tot alles. Daar moet eindes wees sodat die nuwe ook vervulling tot vervulling kan kom. Daarmee wil ek u hartlik welkom en dat u asseblief u Bybel sal oopslaan, die wat u Bybels het, na Matteus 24 vers 44. En ons skriftuurlesing lees as volg: Matteus 24 vers 44. As u dit het, sê amen. Amen. Om dieselfde rede moet julle ook altyd gereed wees, want die seun van die mens kom op 'n uur dat julle dit nie verwag nie. Amen. Kan ek vra dat u ons op hierdie oomblik sal staan, dat ons sal open in gebed, asseblief? Ons sluit die oor. Here, ons kom na u toe, Vader, want u is magtig, Here. Here, ons toevlug is na u toe alleen, Here, want our hope is built on nothing less but you, Lord. Here, vanaand is daar harte wat seer is,
Vanaand is daar harte wat gebroken is. Here, ons soek vertroosting, Here. Maar nêrens kan ons dit vind op hierdie aarde, Here. En daarom slaan ons ons oë op na die berge toe. Na U toe, waarvan ons hulp vandaan kom, Here. Here, vanaand gaan daar items gelever word. Toesprake wees, Here, oor Kurt Miller se gedenktekenisdiens, Here. Here, ek vra, Here, dat U elke spreker, elke item wat gelewer sal word, sal seën, Here. En die kalmte, en die nodige kalmte sal gee vanaand, Here. Sodat alles tot vervulling kan kom, Here, so dat U die verheerliking kan kry vanaand en net U alleen, Here. Dit is my kinderlike gebed in Jesus naam. Amen. As u 'n hymnal het, blaai asseblief na hymn 462. Hymn 462, dis Blessed Assurance. Ek glo almal ken hom, né? Blessed Assurance. Kan iemand vir ons insit asseblief?
Baie dankie. Net 'n paar formalities aan my linkerkant, die regterkant, die badkamers is daar agter vir die mense wat graag die badkamer wil gebruik. Dan gaan ons nou oorgaan na huldeblyke wat gegee word. Ek wil dit net noem en ek wil dit reiterate. 'N Onderwyser loop altyd met reels. Nou daar's 14 mense wat moet praat, 15. En as ons elkeen 10 minute gaan gee, gaan dit 150 minute wees, wat vir ons gaan sê dit gaan 2 ure en 30 minute wees sonder die predikasie. So ek gaan tog uitreik na u en vir u tog vra om maar die toespraakie of dit wat u wil sê maar bietjie te verkort na 5 minute, dat ons mekaar respekteer en so aan te. Ek is ook 'n onderwyser wat nie wit broodjies het. So dit wat ek nou hierso sê, geld nie net vir vreemdeling nie, maar ook vir familielede. Ek hoop dit is duidelik aan u almal. Baie dankie. Ons gaan eers te vra dat Bevan Grobler, 'n neefie van Kit, na vore kom asseblief. Dan wil ek ook tog so vra, so tussenin. Daar's nou nie songs tussenin, daar is miskien special items, maar toe ek hier instap net, toe die eerste twee liedere was lekker geweest, soos Kit man, jy weet hy, wakker. Sisters, broers, gooi in, ons sal saam sing, ons rejoice hierso, ons is nie besig om droefheid te het, hier soos iemand wat nooit weer vir Kit sal sien, ons sal eendag weer by mekaar uitkom, asseblief. Nante Nama. Jy weet nie waar om te begin nie. Maar as jy ons hoor het kort en krachtig. Ja. Het ek net wil gesê, het is Obas was 'n broer van my. Ek het groot geword met my ouma, my oupa, my man, my pa. Nee, is recht. Hy is 100%. Alright. Ek het groot geword met my ouma, my oupa, my man, my pa gewees. So, dit was eintlik vir my om Georgie, my ma, om Elbert, hulle is my broers en my susters gewees. So, ek en oupa, ons was baie kloos. Tot nog op die laaste toe. Ek het nou die dag vir Nelly nog 'n boodskap gestuur, hoe sê ek, vir my moes verlede weekend moes hy afgekom het na my toe Dubbin toe. Hy moes Vrydag gery het, so hy die naweek by my gespandeer het. Maar ons planne en die Here se planne is nie altyd dieselfde planne nie. Ek gaan nie nog die alles praat van Oba se lewe nie. Almal weet hoe was Oba gewees. Hy was 'n mens gewees. Hy was 'n mens gewees wat jy op sy nommer kan druk en dan sy dag. Ek het nou die dag, so week terug, het my vrou se antie my gebel. Toe soek sy iemand om te help, net om veel goed weg te ry. Ek sit in Dubbin en, hoe gaan ek iemand help om veel goed weg te ry wat in Bloemfontein is? Toe sê ek, al persoon wat ek ken om te bel is vir Obas. Toe sê ek, daar is nie Obas weer wat ek kan bel nie. As ek probleme gehad het, die kan, het ek net vir Kit gebel. En as het om ons in die familie net om genoem Boeta. Dis hoe ons hom geken het. Om Elbert het hom genoem Koert. En hy was net Elbert se naam gewees vir Obas gewees. Maar Obas was 'n mens gewees. Obas het gelewe. En hy het, as hy word gehad, lewe en laat lewe. Hy het allemaal gehelp. Maakie saak wat het jy aan Kit gedoen. Die Kit gaan jou nog altyd help. So, al wat ek net wil sê is, kom ons lewe om te laat lewe. Kom ons help mekaar waar ons mekaar kan help. Kom ons hou op mekaar afdruk.
en altyd net die negatiewe dinge in mekaar wil sien. Daar's 'n spreekwoord wat sê, haal eers die stomp in jou oog uit voor jy die splint in iemand anders se oog wil uithaal. So kom ons adopt daai leefstyl waar ons mekaar help sonder enige question en sonder enige wat is die spreekwoord, meester, om mense te wil afdruk. Ek het regtig nie veel om te sê nie, van hulle het my onkant gevang. Ek is nie 'n mens wat kan praat. As ek praat, dan wil ek uit my hart uit praat. En nou op die oomblik, ek kan eerlik wees, ek kan nie, ek kan dit nog nie accept nie. To be honest, I still cannot accept that my cousin is no more. I don't know when is it going to hit me, but it hasn't yet sunk in. Because every time when I come to Bloemfontein, my first stop is in Daly Street. My eerste stop was by my uncle se huis gewees. As ek daar uitgeklim het en ek het vir hom G gegroet, dan stap ek oor die pad en dan gaan haal ek my neef. En as ek en my neef en my niggie weg vir 'n hele naweek. Ons het 'n ding gehad wat Noopsa altyd sê, neef, kom ons paint vir Bloemfontein rooi. Dan sit ons my foon af. As ek op 'n Sondag moet terugry Durban toe as ons daar kom, dan skel my vrou vir Noopsa. Noopsa, hier's 'n getroude vrou en jy maak 'n getroude man met so 'n party. Dan sal neef net altyd sê, ag, niggie man, moenie worry nie man, ons is alright. Ek sê nie hulle moet so maak nie. Maar dis wat ons neefs en niggies doen as ons mekaar altyd lanklaas gesien het. Maar op in a nutshell is 'n nuwe jaar, kom ons lewe en laat lewe. Kom ons help mekaar waar ons kan help en ons sit vir God voor. Jeremiah 29 vers 11. I know the thoughts I have towards you, thoughts to prosper you, not to harm you, thoughts to give you a hope and a future. Dankie, Nant. Ons sê baie dankie vir Bevan. Ek kan ook net sê, Bevan, jy hoef nie 'n lang speech voor te berei dit nie. Dit wat jy gesê het, kon 'n mens sien, kom regtig uit jou hart uit en dit is eg. Toe hy nou so staan, het ek nou nie geweet, hoe gaan ek hom maak as hy langer as hy 5 minute maak. Want vir my om hier langs hom toe kom staan, gaan nou regtig 'n joke wees. In any case, ons volgende spreker sal wees Kirsten Groblaar, ook 'n neefie van Kurt. Nama, ek is Kirsten Groblaar. Ja, soos Bevan sê, ek ken nie, die ding is net bietjie swaar om te aanvaar. Obas was nie diegene wat ek kon gedink het, hy sal nou gaan nie, want Obas het nog vir baie, baie beteken. Ek moet net begin hier om te sê, die tyd met hom Georgie se afsterwe, toe was ek in die rehabilitasiecentrum en Obas was een van die mense wat my gevra het, dat ek moes my goed agter mekaar gekry het. Was 'n swaar stap vir my gewees, maar een ding wat hy my net vir my ook agterna kon gesê het, was hy sal my wag as ek uitkom. En die dag toe ek uitkom, sê die volgende dag, die Sondag het ons die ete gehad en die Maandag is Obas by my gewees. En wie vandag elke dag vanaf Obas die Maandag nog laaste, die dag voor hy afgesterwe was, was Obas by my. En in my lewe in Obas was vir my, Obas kon my afjak vir goede, waar goede nie reg gedoen het nie, waar goede op
byvoorbeeld nie moes bygebaat het. Die rede kom nie so daarin gehad het was, Obas het my onder sy vleer geneem, ek weet nie sinds, ek dink seker, hy was eerst een wat my mabels vir my gekoop het. Ek weet die en Pinkus het vir ek en Nelly gaan help by die crash. Toe ek en Nelly spurl het, hy het toe, jy sê toe Solomon toe, Obas was die een wat die glue was tussen ek en sy. Die pere staan na achter, jy is meester. Ek was maar hier die klein ene onder hulle, weder ons gaan party het of wat was, Obas het my saamgevat. My man, my pa het, hulle het gebeklei, maar nie is regel groepie, ons sal hem weerbring. Kom hulle met die vrijdag, bring hulle met die sondag hier sy toe. Maar, die was die mens wie Obas was, die kon hom vertrouw. Ek is eerlijk, ek sikkel. Want, so goed sê man, Obas het my met baie gehelp. Woorde kan dit nie sê nie. Ek gaan ook oorlik as hy toch sy eie goede gehad. Ek is blij hy kon met my deel in sy laaste tyd en ek sal dit waardeer. Maar as ek jy swaar op hom, dat so sorry, Pinkus. Sorry, Deli. Dat is my al wat ek moet sê. Dank je. Ons sê baie dankie vir gasten. Volgende op ons program het ons een speciale item wat gelever sal word door Biola May. Nou, terwijl Biola May na vore kom, wil ek net een staalkie sê, ek slaap baie daar by die huis en in die vakantie en is daar klop aan die voordeur en ek is dier die slaap en as een lid van die kerk hier in die voorstraat en maar hy is een kapenaar en hoe klop hy en ek kom, hy kan ook sien seker ek is nie lekker want ek sta nie die slaap uit op, hy sê sorry oom, ek wil net weet bly oom Niggie hier so en ek begin te lach en ek sê sorry dat ek lach man, is dit vir my snaks oom Niggie, hy sê, hy is een kapenaar, hy sê nee meneer, sê weet wat toe hulle vir my sê, ek moet vir oom Niggie gaan soek, toe dink ek vir myself, Niggie is aan een vrou en oom is een man, hoe kom hulle by mekaar? Nou dit was kut gewees, hy bring allemaal by mekaar. Sister Biola, jy kan na vore kom, dankie. Life is like a
a winding river through valleys low, so deep and wide, we have the Holy Word to guide us and a Savior by our side. There are days of disappointments, times we test, and times we tried. When we're weary with the journey, there's a Savior by our side, and He will abide. He will abide through the rain and rising times, until every tear is dry. He will abide. If you feel your heart is searching, longing to be satisfied, when you're weary with the journey, and the Savior by your side, and you will abide. He will abide through the rain and rising times, until every tear is dry. He will abide. Until every tear is dry, He will abide. He will abide. Baie dankie vir Suster Beulah vir die lieflike sangstuk. Volgende op ons program het ons 'n huldeblyk vanaf die liggies van Kurt. Dit is Ivana Swiegler en Hailey Adolf. Good evening, everyone. I hope all is well. I remember when Buta, Hayden, and I would go and make tomatoes in the kitchen. And then Oma would come inside, and she would shout us for the mess we had made. I also remember when me, Ivana, Divine walked with Buta to the tuck shop. I also remember when Buta would always buy us chupa ices. Buddha would always give us money, even if we didn't have much. I will always love him. And he always put his family first. Thank you, everybody.
Good evening, everyone. Buta was an amazing person. He was one of my favorite uncles. I loved him very, very much. He was a very caring person, and he loved everyone. I remember this one time when a small boy down the street came to my cousin Hadley and he said, "Ek soek daai meisie met die krulle," which was me. Then we went to Buta and Buta said, "No boys at this young age." Now remember, Buta was a very protective uncle. Buta had an amazing smile, and I also remember Buta told Hailey and I that bad nahi. So when we ever greeted him or waved a quick hello, it would be nahi. He always used to help people where he could. He told us not to do bad things, but instead to do the good. Buta loved meat, flesh. When we dished food, he would always tell us to put more, especially when Oma wasn't there. Buta will be dearly missed because he meant the world to everyone. Thank you. Hulle sê uit die mond van die seigeling kom net die waarheid. Volgende het ons vir Kiara en Shelly, Kiara Swigler en Shelly Schilling. Naand allemaal, vandag besef ek wat dit beteken as die ou mense sê die dood kom soos 'n dief in die nag. Our hearts are shattered and we were shocked beyond words. 'N brief aan my Buta, iets wat ek nooit gedink het sou nou al plaasvind nie. My Buta, soos ek hom al van kleins af noem, was een van die mees belangrike vaderfigure in my lewe. As ek dink aan my Buta, kom maar soveel herinneringe op en ek wil gou 'n paar noem. Vandag kyk ek terug na die tye toe ek nog op kleuterskool was. Ek onthou hoe opgewonde ek, Kiara en Kylen was as ons sien Buta kom tel ons op na skool. Kyk, daai tyd het Buta nog sy wit beam gery. En ons het dit togtig geniet om by die sondak uit te hang terwyl hy bestuur. Met dit het ons ook geweet, Buta sou ons nou eers weer op 'n uitstappie vat voordat ons huis toe sou gaan. Op Vrydag sou hy ons Milky Lane toe vat. As daar een ding is wat ek nooit sal vergeet nie, is dit dooi gevoel het oor kougom. Ons het al geweet, ons moes ons chappies wegsteek sodra Buta kom. Ek onthou daai, spoeg uit daai chappie, jy weet ek like dit nie. Net soos gister. I think my Buta was the older brother I never had because I don't think anyone was as protective as my Buta. He had problems with the slightest things, like reprimanding me whenever I drank an energy drink or when he felt I was wearing something inappropriate. Ek het altyd so gelag as Buta kom kos vra. Dan skiel ouma, want die man eet tog so baie. Dan draai Buta na my toe met hy skiel en my lag en sê, "Shayla, ouma weet jy as die mansies wat so maak jy." Ek wil gou 'n voice note speel. Shelly is hier lewe van die kos gemaak. Ek kan nou 3 pakkies noedels gaan haal. Kan ek net so 3 eiers kom haal dan asseblief? Of bring vir my oog.
Of kijk, toch is dat een stukje vorst. Kijk, nee, kijk, toch is dat een stukje vorst. Dan breng je me een stukje vorst samen met drie eiers. Alsjeblieft. Chili, je maas heeft iets van mijn skip daar zo. En genoeg vlees. Als dat niet papa ziet, dan skip je net vlees en dan breng je het van mijn brood zo. Ja, dan geef je van mijn andere chilies. Nee, nee, grove chilies van gisteren. My Buddha had the most admirable personality, a friendly, funny, and outgoing person. He could be himself around anyone, immense, immense, so son shall say. I've never met anyone who got along with people as much as my Buddha did. I always told him, Buddha, ek wil nie weer met Buddha ry nie, want Buddha groet al ewig die hele wereld. Nog ry Buddha soos 'n jaal drywer. Dit voel ek kan self brieke trap as ons ry. My opa introduced me to the golden oldies, but my Buddha introduced me to his love for Kwaito, and that's where my love for Kwaito started. I will miss our drives while having the best sing-alongs. I will never forget how my Buddha made my friends and I laugh whenever him and my mother picked us up from school. And today, I am proud to say my Buddha was definitely the uncle who tries best to make ends meet for each and every one of us. One thing I'll take from my Buddha's life was his humble personality towards older people. He always taught me to have respect when it's my elders. Lastly, this evening, I want to tell my oma, my mommy, and Auntie Claudine that even though we feel confused and heartbroken, die pyn en verlange sal nooit weggaan nie. Maar bly hoop en staan vas in die woord van die Here, want die son sal weer skyn. Buddha, even though I am lost of words, I am grateful because I had the chance to get to know you. I love you, Buddha, from Sheila. Good evening, everyone. I think Shaili pretty much shared most of our memories that we have of Buddha. And I wrote a speech, but it was very difficult to actually put words onto a paper or notes on your phone compared to writing a speech to Grandpa, because I knew I had to say goodbye to Grandpa. But I never thought that I'd have to say goodbye to my big brother. The one we never had. We are all girls. 6 months ago, we stood here saying goodbye, and I said in my tribute that Opa was gone too soon, Mayo. Buddha is the definition of gone too soon. And I look at my family today, and we are really strong people. But this one showed that we are also only human, and it hit deep. It hit us all deep. Losing my uncle is not only an unreplaceable loss, but it is a loss that can't be accepted. At least not yet. I personally never got to say goodbye to him like with Opa. I never got to see his smile again. I never got to hear his laugh again. I never got to hug him and kiss him. Love you, Buddha, like we'd always say when greeting. All I can say tonight that has real meaning is that he had the most beautiful soul. He was a ray of sunshine that shone upon each and every one of us here tonight.
He had the biggest heart and nobody could ever change that, no matter what he did, no matter how many mistakes he made or wrong things he did. That never ever justified that my uncle was the best person. One thing that I'll miss the most about Buta is his purest love that he had for all his nieces and little Aiden. Myself, Shaylee, and Kaylin literally grew up with him, so he was our big brother, and sometimes like a father figure, because like Shaylee said, he would reprimand us and don't do this, do that. He was extremely overprotective, but he always gave us the best advice and he guided us in his own way. He would literally show up for any and every occasion of us. The other day I told Shaylee and Kaylin, he's gone so soon, but at least he has been there for birthdays. He has been there for all our matric farewells. I will miss the times we just sat and laughed together, because my uncle was definitely a storyteller. He would tell you ancient stories and sometimes you would wonder whether I should believe all of them, but all of them made you laugh and smile and just cherish the moment with him. Like Shaylee said, which is one of my favorite childhood memories, is when he would fetch Shaylee and I at school while crash with his E30. That was our favorite car, and back then Buta chop and changed cars. So we really felt like these cool kids, but he would literally always come fetch us every Friday. Most Fridays it would be Milky Lane and waffles. And every now and then he would buy KFC and Hungry Lion just to spoil us, because he felt he needed to do that. There are so many other memories to cherish and to share. But oh, how I wish that he stayed to make many more memories with us. Only God knows why he had to rest in peace so soon. I will forever ask God why, but like they say, we never question God, because he knows best and he can see the bigger picture. My last words to him would be, Buta, rest in peace and know that you were loved by more people than you could even imagine. Sal yo baie mis, Nagi. Hello. My Buddha was a great Buddha. Whenever we wanted something there at the shop, he would get it for us. Every day. Wherever he was, we love him. And he was a grateful Buddha. He told us what we to do, but the stuff we wouldn't do. Like when me and Ali asked Buta, can we have the sweetest? And then he said he was not grateful for us. Say bye. Bye. Ons het gehoor Buta was die enigste man in die familie in. Daar is nou die man wat oorvat, en jy kan sien klein staan die klas, sy voete, sy skoene vol en so aan. Dames en heren, volgende op ons program met ons een speciale item van Kaylin Swiegler. Thank you.
Sê baie dankie vir die lieflike lied. Net so 'n staaltjie. Ons almal het tog 'n boek, behalwe troots hulle in hy plekke. Ons het 'n boek by die anties wat loop met die besems en goeders. Nou, die eendag kom ek van die skool af en kit is besig aan buitekant en begin is te staan en praat saam met hom, hy is ver daar so. En die anties loop ons so 2-2 saam of 3. En Obas is nog bezig om te skier en hy kyk so op en hy sien die vrou met die hoed aankom en hy loop staan haar langs sy boom. Hy sê, meester, meester, sta net so. Hy wil haar nie nou sien nie. En sy stap voorbij, sy stap voorbij, sy stap voorbij. Sy wil bygaan, hier kom uit. Hy sê, yes, like it. As hy my nou gesien het, dan moet ek nou weer gebetaal het. Hier kom nummer 2 hier achter. Sy klap op die skouer, sy sê, ek het haar gelag, sy sê, Niggie, I am here. Hy draai om, hy sê, die uit. No man, where were you last week? I had a man, you must come next week. Dit was Niggie gewees. Volgende op ons program het ons vir Fernando van Delistraat. Kijk hoe raak meneer Fernando Kreer sy oog groot. Sorry Fernando, maar ek sou nie vir jou nou so nie.
aan die dinge diepte ingooi nie. Fernando van Daly Straat, is hy hierso? Hierso kom hy. Ook 'n man van min woorde, maar vanniggie gaan hy iets sê vandag. Ek was so seer, ek het eens woord om te praat. Mr. Miller, so hoor die pad geblee by ons. Elke dag van ons leven was ons allemaal saam in Daly Straat. En Mr. Miller, ons weet ons allemaal het ons tye gehad. Groot monde gehad, maar nederige harte. Die maakie sak, wat die tyd was het die. Had jy na Mr. Miller teruggaan het, en jy het help gesoek, Mr. Miller was daar om te help. Ek het verjaar, en die vrijdag het ek gesikkel met transport. Toes Mr. Miller bezig, daar oor die pad om klomgoedes op die bakkie te laai. En toe ek kom by Mr. Miller en vir Mr. Miller te vrou om my te help, het Mr. Miller bakkie afgelei en my gevat, door wat ek wil gegaan het en het my gewag. So wat ek vandag wil sê, het die familie weer sterk, ons het verloor. Nou is dit dankie vir die tyd wat u saam met ons was. En kon teer maak. Niks aan terug met een dankbaar hart. Volgende op die program het ons vir Linkie. Linkie. The gentleman at the back, can we just have the music silent, please? Good evening to the grieved family and everyone who came to support them. I greet you all in the powerful, glorious name of my Lord and Savior, Jesus Christ. To the family and friends of Kurt, we as the Victory Outreach Bloemfontein Church would like to give our heartfelt sincere condolences, and we pray that God will strengthen and comfort you during this time. My name is Andrew Lynn Scott, and I'm from the ministry called Victory Outreach International. We are based here in Bloemfontein and we have 800 churches all over the world. We also have our Victory Outreach homes for drug addicts and for people who want to change their lives radically. The founder of the church is Pastor Sunny and Sister Julie Aganzoni, and our local pastor is Pastor Steve and Sister Madania Nahata. Victory Outreach is an international church-orientated Christian ministry called to the task of evangelizing and discipling the hurting people of the world with a message of hope and a plan of Jesus Christ. This call involves a commitment to plant and develop churches and training centers in the strategic cities of the world. Victory Outreach inspires and instills within people the desire to fulfill their potential in life with a sense of dignity, belonging, and destiny. Victory Outreach works cooperatively with others of mutual purpose in accomplishing the task before us. This is our mission statement. I myself was never on drugs, but I am called to reach the drug addicts, the gangsters, the prostitutes, the depressed, and everyone who is in need of a savior whose name is Jesus Christ. Just as he radically changed my life, he can also do it for others. I've known Kurt Obas since 2008, and that was the year I got saved. I met him through one of my old friends, and ek sal maar nou Afrikaans praat. Daardie dag het
hy vir ons op 'n rit gevat. Nou hy het 'n nuwe kar gekoop, dit was so, ek dink 'n rooi GTI. En van dinge lyk, het ek ook saamgegaan. Ek was maar altyd die stil een. Maar hy was gretig en hy sê nee, ek gaan julle almal op 'n rit neem. En soos ons almal in die kar, dit was overloaded en ja, het ons vir jou gegil en skree daai dag. Maar dit is hoe ek hom leer ken het. Eindelijk voor dit, voor 2008, het ek altyd aan die Liestraat na ander vriendin toegegaan. En een dag loop daar een jongman voorbij en hy sê, Obas, waar is Hilda? En ek sien het, hy raak rooi in die gezicht. En ek het altyd gedink, dit is maar sy naam, Obas, want ek het nie die naam kut geken. Maar so, hy was so een type mens, een legende op sy eie, dat sy naam impak gemaakt het in Heidedal. En ek het ook vir myself gesê, ek wil vir Kit ontmoet, ek wil weet wie is hierdie persoon. En daar die dag, en daar die motor het ek om leer ken. Maar een tykie daarna het ons weer ontmoet en ek kon gesien het, hy was in een type betel. En ek het vir die Here gesê, dat ek wil nie vir remind van die verlede nie, maar ek wil, as ek na hom toe gaan uitreik, wil ek net die positieve dinge praat, of dit wat die Here op my hart lê om met hom te deel. En die een spesifieke dag kom hy na my toe, en hy sê vir my, hy sê, hallo Linkie, en ek draai om, en ek dink, oeh, ek sê, wow, jy ken my mos vet terug. En hy sê, maar hoekom groet jy die ander mense op hulle name? Maar vir my groet jy nie op die naam nie. En ek dink by myself, die enigste naam wat ek kon hou is Obas. En ek het net gedink, ek wil nou nie in die moeilikheid kom nie. En ek sê, jammer man, ek het jou naam vergeet. Herinner my net weer aan jou naam. En hy sê, nee, my naam is Kit Miller. Ek sê, okay, ek sal nooit weer vergeet nie. So die tyd aangestap en eendag is ek nou op pad kerk toe. Die kerk was hierso in Henry Broekzaal. En hy offer toe vir my 'n lift. En die eerste ding wat ek sê, moet net nie vannag ry nie. En hy sê, nee, ek sal nie vannag ry nie, ek beloof. En ek klim toe in en ons praat toe en hy sê vir my, jinne, ek wil eintlik graag eendag saam met jou kerk toe gaan. En ek sê, nee, moet nie worry nie, die Here sal het moontlik maak. En dit is eintlik hartseer om te sê, daardie dag het nooit aangebreek nie, of plaasgevind nie. Maar ek ken hom as hardwerkende persoon, 'n baie mooi persoonlikheid, en een ding, die man het nie 'n feit genodig nie. Kyk, hy was bekend en het net die charme gehad, die mooi persoonlikheid van hom. En soos hulle moes sê, as die feit in is, kom die kinders, maar hy het die feit nodig gehad. Nou, die ander ding is, soos die tyd aangestap het, het ek hom al vele keer gesien. En ek kan onthou die dag toe ek na hulle huis toe gaan om my innige meegevoel te betuig met die familie, met sy pa se afsterwe. En ek het hom nog nooit so gebreek gesien nie. Ek het hom nog nooit so hartseer gesien nie. En ek het altyd gedink, ons is somehow related, want ons het al twee klein oogies gehad. En as ek geglimlag het, is die hele oog toe, maar die dag, van al die huil toe sit poort toe. En maar weet, hy het my aan al sy familielede voorgestel. En dit is die mens wie hy was. Een baie mooi persoonlikheid het hy gehad. Na daar die tyd het ek hom weer ontmoet. En eendag sê die Here vir my, stap af in die Liestraat. En ek gaan toe na hom toe. Ek kry hom eintlik agter die kombi en hy is besig om te huil. Maar die oomblik het ek nie meer baie woorde gehad vir hom nie, maar ons het net saam gebid. En een ding wat ek kan sê is, op die 2 Januarie maak die Here my wakker, 18 minute oor 12, met die stem wat sê, baie Linkie. En ek vraag vir die Here, wie
is die nou? En die Here gee nie vir my antwoord nie, maar die aand het ek toe uitgevind dat hy afgesterf het. En my hart was baie seer, want weet, ek het nooit, ek het die ouer mense het altyd gesê, sommige mense kan sterf van hartseer. Maar werkelijk het ek die eerste mens ontmoet en sê, het was gebroken. En wat ek kan sê is, het gesterf deur hartseer. Maar nie te min, die Here sê familie, hy is naby aan die wat gebroken is van hart en wat verslaas van gees. En dat diezelfde God wat die wond geslaan het, sal het weer genees. So vanaand sê die Here ook, kom ons ween nie soos die wat nie hoop het nie. Weet dat julle krag en julle anker is Jesus Christus. And for my dear friend, Kurt, till we meet again. Ons sê baie dankie vir Linkie. Die jong manne wat daar agter staan, die rooi GTI was 'n rooi R32. Soos julle hom geken het, R32 se wors. Volgende op ons program het ons vir Lerico Ter Blanche. Ons vra tog om by die tyd te hou asseblief. Na hom sal dit wees Lucasius, asseblief. Goeienaand almal. Ek wil net weer eens sê dankie vir die familie, vir die geleentheid. Oubas, kut soos baie mense om ken, was my oom, maar hy was ook my vriend, my boeta, my hulp. Kut was 'n born leader. Hy kon enige uitdaging uit aanvat. Hy was net soveel 'n peacemaker. Hy het geglo om met sy medemense saam te lewe. En as julle dan kwaad was van mekaar, sal hy die volgende dag kom om iets te kom sê of om jammer te vra. So die glo waar die familie vasgehoud het en aangemoedig het om lief te wees vir mekaar en vrede te maak, is hy weer daar nie. So wil ek net vir die familie bemoedigings vers gee. Psalm 50 vers 15. Roep my aan in die dag van benoudheid. Ek sal jou uithelp en jy moet my eer. Baie dankie. Baie dankie Lerico, Lucasius. Goeienaand, vrienden en familie. Ja, Obas. Kido. Man het ook so baie name gehad. Lerico het hom nou so paar jaar terug gedoop, Pampoen. Lieflike ou. Jesse, daar is so baie dinge wat ek graag wil sê, maar die tyd laat my nie toe nie. As ek vinnig dink aan Obas, me growing up, my Obuti, daar iets fout gaan, en ook wat ek naartoe haar kloop. My eerste fiets het my ma gekoop by Obas. Hy was ook pas maar van jongstijd af entrepreneur. Die eerste fiets verkoop aan my ma vir my birthday en groete. En ja, joh, daar is so baie dinge wat ek graag wil share. Obas, as ek so terugdink, nee, die ou was baie speciaal vir baie families. Hy, sy pa en die familie het vir so baie mense sy matriek afskeid, sy trouwes en goedes, jy weet, alle dae en events. Ja, baba, wat die is. En events, so speciaal gemaakt en goed, baie speciale ou, groot daar. Ja, ons het baie goeie dag gehad. Wacht op, baba. Oké, baba.
ek en Obas het so baie goeie saam gesê en saam gedoen en ja, hy het my baie tereg gewys. My noemnaam vir hom was Brakesh, maar as hy al bietjie kwaad was, dan was hy Keshes. Ek dink terug hier aan so paar jaar terug het ek en hy 'n situasie gehad. Ons het bietjie na 'n nachtklub gegaan en geldjies het opgerak en ons is toe na 'n ATM toe. En die ATM sluk my kaart. Maar die geld kom uit en hy wys hy's af. Ek maak vir Boeta wakker in die kar en hy man bevlie die ATM. Slaat die ATM uit mekaar uit en 'n week na daai word ons kom haal jou. Hey, jy word gesoek vir 'n ATM bombing sa. Sy is opgesluit en kort van die lank is, kos het ons R80,000, 40. Maar ja, die ou was redig betroubaar, soos Bevan gesê het. Die ou, as hy vir jou ding sê, dan is dit so. 8 uur is 8 uur. 12 uur is 12 uur. Ons het nou oor December op my ma boom uitgehaal. Ek en hy, Diempie, hulle seun, hulle gewerk aan die stof staan. En die man was gesond. So hierdie hele situasie wat gebeur het, maak nie baie sin nie. En so ons baie seer. Maar ons druk deur en ons staan sterk. Sterk aan die familie en dankie vir al die vriende en familie wat ons bemoedig in die moeilike tyd. Ons sê baie dankie vir Lucasius. Volgende op ons program het ons 'n spesiale item deur Lizette, Vicky en Howard. Lizette, Vicky en Howard. Ons is amper by die preek. Ons is amper by die preek. Gentle shepherd, come and lead us, for we need you to help us find our way. Gentle shepherd, come and feed us, for we need you, strength from day to day. There's no other we can
There's no other we can turn to. Who can help us face another day? Gentle Shepherd, come and lead us, for we need you to help us find our way. For we need you to help us find a way. Ons sê baie dankie vir daardie sangstuk. Ons almal wat vir Kurt geken het, het geweet, het van mooi musiek gehou. En van die inkom af wat die mense gesing het, tot elke sangstuk was toch net baie mooi geweest. Regtig, ons sê vir u baie dankie. Vir die mense daarachter wat bietjie ongeduldig raak, ons is amper klaar. Volgende het ons een tribute van vriende af, Hilton en vriende. Dan het ons vir Justin Moody en Natty Jacobs. As hulle allemaal die soos kan, hulle sommer naar voren kom asseblief. Hulle is baie wat kom, ek wil net noem die Hilton en Friends, allemaal het net 5 minuut, so julle sal sien hoe werk julle om uit. Aya, Nati, 5 minuut, julle sal sien hoe werk julle om uit. Ons hou by die reels. Dan gaan ek toch vra, ek weet iets misschien bietjie ongeduldig, net stilte daar achter asseblief. En dan die manne, ek meel, weet nie wie met eerste staan nie, ek moet seker speel olke, bolke, ribies, tolke, as hulle sien, wie kom eerste, die mic is jy listen. Hilton en Friends. Goeienaand allemaal, groet in die wonderlijke naam van Jesus, my innige meegevoel weer eens aan die familie, aan Sylvie, Nelly Pinkus, allemaal, baie, baie jammer, met wat gebeur het. Dit is nog steeds nie een werkelijkheid van my. Maar ek het daarom nog die voorrecht gehad om vir Kurt nog seker een uur te sien voor hy afgesterf het. En vir dit is ek baie dankbaar. Ek en Kurt kom een lang pad aan en nou die hele week denk ek maar waar, hoe het het gekom dat ek en hy en hoe ek en Kurt ontmoet het, ons het gebeklei oor een bicycle. Maar die bicycle was nie een van ons twee, so dat die, op die einde toe rei soldaat met die bicycle weg. Maar, en van die dag af was ek en Kurt vriende geword, en ons het baie gestrei, ja. En dan soms kwaad, maar 2 ure na die dan soms maar net weer by mekaar. En soos ons groter geword het, allemaal die meeste mense het het genoem, en wat ek geleer het is, uit elke situasie uit, is daar dinge wat ons kan vat, om vir ons een beter mens te maak, vir die gemeenskap. En wat ons kan vat, of wat ek vat, uit Kurt se lewe uit, en wat ek kan op werk is, is om altyd daar te wees vir my medemens, om altyd vriendelik te wees. Maak jy saak hoe laat het is nie. As ek vir Kurt gebel het en ek het een probleem gehad, hy is nou daar. Hy kom help my. En dit sal ek altyd met my hou. En ons het baie verloor. Ek het baie verloor. Want een stadmaker is weg. Maar ons kyk uit en soos ek sê, dit wat ek aanvat, vat ek. En sy vriendelikheid sal ek altyd onthou. Dankie. Oh.
Goeienaand, vrienden en familie. Het is my voorreg om vanavond namens myself iets te sê oor Kurt. Daar is so baie goede wat een mens kan sê oor Obas. Obas was een pynlike netjiese ou geweest. Dis hoe ek hom geleer ken het. Op hoërskool van standaard 6 af. Hy was netjies geweest en Obas was baie lief vir musiek. Obas het musiek geken, het altyd vir my gesê, Poggies, jy moet musiek verstaan, maar as ek kind. Jy moet nie net die goede luister soos het gaan, en jy moet verstaan wat hy man sê. En een dag kom ek by Kurt se huis en die ou is baie hartseer. Ek sien hy sit daar buitekant. Ek vraag vir my oubie wat gaan aan. Hy sê vir my, ek moet net die song saam met hom luister, as ek klaar is, dan gaan ons praat. En ouba sit en luister vir my netens, here comes the hurt again. Hy sê, maar as ek kind, my hart is hier waar ek sit, want ons gaan nou praat. Ek sê toe, ja, ouba is so right, heel my chom as jy moet heel. Maar iets wat my altyd sal bly beleef van ouba is sy goeie hart. Obas het een baie, baie goeie hart gehad. En Obas was baie vrygewig geweest. Ooral was hy gegaan het, dat die mense van Obas geken aan Sylvie. Hy het my altyd sondag kom haal by reis, en sê ek van Obas, ek werk nog morgen. Dan sê Poggies, jy gaan soekie werkie, jy het werk. Dat is ons daar weg, 10 uur die ochend, op een sondagochend by die huis. As ek kom kry, sit ons daar diep in Rocklands in. Obas loop en groet net die mens en so gaan hy aan allemaal ken van Obas. En ek kyk nou die dag op Facebook, kyk ek die troostdienst wat Victory Outreach vir Obas gehou daar by sy huis. En die prentjie wat ek daar gesien het was precies wie Obas was. Obas het gelewe vir mense, ongeacht wie jy was, wie jy is, wat jou status is in die lewe, Obas het een goeie hart gehad. En dit is wat iets wat ek altyd sal onthou van Obas. Ek het hom altyd gekogel en sê ek, ja, Obas, jy sal al die kwaai songs ken, om Georgie speel het vir jou, vandat jy 6 maanden oud was, af, in die huis in. En sê, ja, nee, dit is so. Maar ja, ek wil afsluit dier die familie te bemoedig aan Sylvie. Dier te sê, die skrif kom uit Psalm uit. Die skrif sê, hy troos almal die wat hartseer is. Die seer wat die lewe gee sal weer gesond raak. En ek wil vir Claudine en vir Nelly sê, Obas was een goeie mens gewees, hy was een meisjes broer gewees. En ek wens julle alle sterkte toe met die laaste reëlings. Dankie. Ek dink, Mr. Justin. Goeienaand, vrienden en familie. Aan Sylvie. Baie dankie vir die geleentheid om hulle te bring aan Obas. En ook net om my deel te sê, hoe ek vir Obas geken het, hoe ek om ontmoet het. Ek denk is baie moeilik om in een korte tydjie te sê wie Obas was, maar ek denk na al die sprekers van hand kan, amal, het allemaal een idee. Of ek denk jy daar is iemand die wat nie vir Obas ken he. Maar aan Sylvie en my oma was boesemvriende geweest. Aan Tyreen, ja. En Obas het een groot rol gespeel in my oma's leven in. En dit was op een stadium toe dinge nie lekker in ons familie was. Daar was baie konflik en baie strijderij. Julle, denk julle ken ons, maar hoe gaan dit in families? Maar Obas was altyd daar van my oma gewees. Hy was soos haar hero gewees. En die manier hoe Obas my oma behandel het, het vir my as een jong man, want ek was seker 15 of 14 daar rond, die manier hoe Obas my oma gehanteer het, het vir my baie uitgestaan en was een voorbeeld vir my gewees, hoe my te hanteer. En, want hy het altyd kom haal, of as sy iets nodig het, dan bel sy van Sylvie, en blitsvinnig is Obas daar by die huis aan, en dan kom help jy aan whatever wat sy nodig het. En toe ek groot raak, toe sê ek met myself, ek wil ook die type mens vir my oma wees. Ek wil ook een gentleman wees vir my oma. En toe ek toe groot geraak en ek het my license gekry en ek is toe nou my oma's chauffeur. Maar as een jong man met die kar wat jy kry, kom maar baie aan een goede ook by.
Wie begin moes nou al hoe meer te drink, want ek het al reeds gedrink op hy stadium. Toe ek die kaal kreeg, toe drink ek meer. En so het my oma met my begin sikkel. Maar dan bel sy my op saterdagmiddag, 5:00. Maar dan sê ek en my vriende, wat kan sy daar achter? En so ons al punte voor. En sommige keer dan rij ek voorbij, so in Dr. Beltjestraat. En rij ons met die ouwens. Dan sien ek net daar gaan obers, saam met my oma. En dan voel ek sleg, jong. En dan bel ek die next dag en sê ek, mama, ek sien mama het saam met obers gereed, want hoe was julle? Dan skel sy my eerste, nee, julle skier ons rond. Julle wil nie vir my kom haal en die karas was nie myne, die karas julle sinne en so. Maar net toe groot raak was obers vir my soos een ouboetie gewees. As het laterand van tyd het ons vriende met obers geraak. Die manne wat hier achter staan, Mahila, en ons het vriende met hulle geraak en hulle was onze ouboeties gewees. En net voor ek afsluit, wil ek net een kort story deel met my matriek afskeid. My matriek afskeid was aan Sylvie en my oma, was my verteenwoordigers as ouers. En obers het my gaan aflaat. En daar by die matriek afskeid beplan met klasmaats nou die afterparty en hulle sê hoe lekker gaan het wees. Maar net om te rewind na die 40 days toe, het hulle vir my die 40 days laat beplan. En ek was so nervous geweest, want die geld wat hulle my gegeet was so min, om nou drank te koop en wat even te koop wat om die party lekker te maak. En ek koop nou al die drank, maak stress. En die man, en toen ons toe die party begin, het die party uitgebom met 1 six-pack en 1/2 bottel, toen is allemaal dronk. En ek sê toe vir myself, nee man, dis moes nou nie hoe mense drinkje. En by die matriek afskeid, denk ek vir myself, nee, ek gaan nie my afterparty met die mense wees hier. Ek gaan vir obers bel. En ek bel toe vir obers en hy kom tel my op. En ek en hy is toe die aand saam. Net ek en hy. Die hele aand saam. En hy het drie dag vir my lekker aangemaak. En ek kon net sien, die aand, hoe is obers vir my ouboetie. Hoe is hy daar vir my in oomblikke waar een mens die redag sê, obers, ek het jou nodig hier, maar hy het net die in sy gehad om te sien, maar kom ek wees hier vir my leidtie. En ek wil net van Sylvie sê, baie dankie aan Sylvie, dat jy en om Georgie vir obers aan ons kon geleen het, aan my oma kon geleen het. Soos ek sê, hy was daar saving grace gewees. Hy het daar hoop gegeen, daar wat sy nie hoop gehad het. Ek meen, hy was daar staatmaker gewees. Sy was verschrikkelijk lief vir hom en ek het baie by obers geleer. Baie dankie. De laaste groep is Nati. Ek sal graag vraag dat Nati en die hele manne na vore kom asjeblief. Die is die manne wat oor kantoon sit, die het hulle een markie en Kit was altyd daar gewees. So die is ook sy broers. Ons het altyd grappe gemaakt, dan sê ons, hy is ook die enigste China Aya wat daar is. Goeienaand familie, ons staan hier vandag volgens die markie, vriende van Nuggie. Ons het van Nuggie leer ken in een jaar en een maand. Nuggie het elke lieve dag by die markie gesit. Nuggie was een mens van mense. Hy het nooit een nee gehad as iemand om iets gevraagd het nie. Hy het altyd gehelp. Nuggie het altyd een smile op sy gezicht gehad. Hy was nooit hartseer. Mag sy siel in vrede rus. Dankie. Ons sê baie dankie vir die vriende. Dankie. Dames en heren, net voor ons oorgaan aan ons laaste item, wil ek net sê, en dan sit nou die preek, Kit, bly langs my, en my van is valbank,
Nou, ek breek altyd en sê ek, dit is al van wat in drie tale gesê kan word. In Afrikaans sal dit wees valbank, in Engels sal dit wees wolbank, en in Sesotho sal dit wees falabanka. Maar met alles wat vanaand hierso gesê is, staan ek terug met 'n dankbare hart, want ek het nog aan Google. Ek het was vier banke en een. Hy was Absa Bank. Today, tomorrow and always together. Hy was net bank. He always made things happen. Hy was Standard Bank. He was always inspired and motivated. Nou dit is banke binne die grense van Suid-Afrika. Dan gaan ons Windhoek toe. Bank van Windhoek. Sê baie mooi vir ons wat ons moet verder vat uit Kit se lewe uit. Die slogan daarso is Together we can do better. Op daardie noot gaan ek vir Jacques vra om vir ons die laaste item te kom lewer. Jacques is ons Jacques is ons idol daar in Daily Straten. Jy allemaal ken hom, jy vermins voortgesteld te word en so aan te nie. Jacques, die mic is jou nes hier. Ek groet jake, broer, sister, in die naam van Jesus Christus. Wat het jy nou? Ek groet, waar groet ek nou van? Baie dankie meester en baie dankie vir die 7 days dat julle vir my kans gee vanaand om op te kan tree by hierdie roudiens. Ek wil net klein ietsie sê, 2 minute en my song is 5 minute. Al wat ek wil sê, meester, my song is 5 minute. Al wat ek wil vra vanaand en wil sê, een dag toe kom Kurt mos nou by myne, toe sê ek doodsiek toe luk op my tras, ek was vel en been meester, weet daarvan. Ek bly oorkant meester. En meester het my opgetel. Toe sê, Tampo, ek weet nie hoe sê jy is. Gaan tel die man op, het sê Korsa bakkiekie. Hulle het my huis toegevat. National, dit was 'n slaghuis. Toe vat hulle my National toe. Maar Kurt het by my gestaan. Hy het by my gestaan. En ek het die voorreg vanaand om dankie te sê vir sy moeder. Ek kan vanaand dankie sê vir sy moeder en vir meester en die 7 days. Dankie dat julle enige een wat 7 days is. Ek dedicate this song vir julle vanaand. Mense wat vas staan in God se geloof. Ek is 'n predikant, maar ek sê baie baie dankie dat julle vanaand na hierdie lied gaan luister. Sonder musiek. Sien jy die berge en lande, kyk na pracht en praal, neem 'n blom en al by jou hande, o wie wie kan die prijs betaal, waar liefde deel meer? Want is liefde wat geel, as die son ondergaan, sal hy nog by jou staan, waar liefde deel meer, want dis liefde wat gee, hy gee sy lewe vir jou, hy bly vir altyd
getrou. Soms in die dood en in lyding. Dink Jesus aan jou en aan my. Dis die grootste toonbeeld van liefde. Dit is die liefde wat nooit verdwijnt. Ware liefde deel meer. Van is liefde wat geeft. Hy gee sy lewe vir jou, maar hy bly vir altyd getrou. Ons sê baie dankie aan Jacques. Ons gaan nou oor na die diens geleer deur broer my. Goeienaand familie. Ek groet in die naam van Jesus Christus, ons koning. Kan ek net vra dat ons staan vir gebed, dat ons bene net so bietjie rek, bietjie strek. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, ons dankie vir hierdie geleentheid om na u woord te luister. Ons dankie vir die nagedagtenis van ons geliefde Kurt. Ons dankie vir die lewe wat U vir hom gegee het. Ons dankie dat ons in hierdie uur troosting en ook hoop kan vind, Heer, want ons hoop is net in U. Mag U die nabye prediker wees as ons vandag ook, Heer, en mag Heilige Gees oorneem in hierdie lokaal. En ons vra dat U van bank tot bank sal beweeg. Troos asseblief die familie, Heer. Ons vertroue is in U. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Ons kan maar sit. Daarie was 'n baie mooi gesang gewees. Het my nogal baie diep geraak. Net die gedeelte van ware liefde. Ons kan net ware liefde vind in Christus. Wanneer ons na die kruis kyk en sien ons die spieelbeeld van opregte en ware liefde. En dit is wat ons as 'n gemeenskap moet strewe. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enigste seun gegee het, sodat die wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan het. En dit is ware liefde. Geliefde familie, dit is my hartseer wat ons vanaand hier staan. Die dood is iets wat ons nie gewoond gaan aanraak. Kan ek sien in ons lokaal vanaand, wie het al 'n geliefde aan die dood afgestaan? Almal, ek glo almal wat hier staan en gaan ons gewoond raak. Die Here het nie ons geskape met die doel om dood te gaan in die begin nie. En daarom kan ons nie die dood gewoond raak nie. Maar ek sien uit vir daardie dag wanneer ons weer so gaan vergader en ons gaan kyk na Jesus en hom prys en ons sal nie betreur nie, want daar gaan geen dood meer wees nie. Die Here gaan alles nuut maak en dit ons is hoop. Ons as Christene het hoop. As ons die Jesus gehad het, waar sou ons hoop vanaand gewees het? Hy is ons enigste anker en hy is ons enigste weg. En hy is die enigste een wat kan genees. Ons kan praat vanaand
Maar Jesus is die een wat daar in die binnenkamer met ons spreek en wat in die diepte van ons gedagtes kan lees. En ons allemaal hanteer die dood verskillend. Daarom kan ons nie vanaand sê, of ek kan nie vanaand sê, ek weet hoe die familie voel nie, want hier het elkeen van ons uniek geskapen. Sommige wat lang, sommige is kort, sommige wys het net meer, maar die Here handel met ons elkeen op sy manier. Ons titel vanavond is Leef in gereedheid. Soos jy sal sien, ons opening vers praat van ons moet altyd gereed wees. En soos ek luister na al die tribues wat gemaak word, dis daarom baie mooi die nagedagtenis wat Kurt agtergelaat het. Om so baie vriende te kan hê. Ek glo nie eens ek het 'n tiende Christus so vriende soos wat Kurt is. So Kurt het, ek glo Kurt het 'n baie mooi geaardheid gehad. Ek ken nie vir Kurt persoon nie, maar ek weet as ek in Kurt se teenwoordigheid was, het ek gemaklik gevoel. Ek kon met hom praat. Hy is soos gehoor, hy is 'n mens. En dis hoekom ons almal vandaan die is. Want hy was 'n mens gewees. En ek glo dis skielik en dis te gou. Nee, baie van ons glo dis dit kom so vinnig. En ons gaan soms by die punt kom waar ons voel, maar ek verstaan nie. Sommige dinge maak net nie sin in die wêreld nie. Ons gaan nie altyd al die antwoorde hê nie. Is eers na 'n paar jaar na Jesus na sy kruis dood wat die disippels ook eers verstaan. Dit sê hy het die skrifte aan hulle oopgemaak en toe het hulle verstaan. So ons mag nie dalk op hierdie oomblik verstaan hoekom Kurt so vinnig moes weggaan, maar ek glo eendag, dalk nie hier nie, dalk eendag saam met die Here daarbo, en dan sal die Here aan al die dinge wat ons nie verstaan aan ons openbaar. Maar terwyl ons hier op aarde is, kom ons het geloof aan ons saligmaker en verlosser. Ek glo Kurt het nog kon baie gegee het vir die samelewing. Hy is nog baie jong gewees. En op die een of ander manier het hy impak gemaak op u lewe, soos ek gehoor het. En ons is hartseer oor sy dood, en ek glo dat daar nog baie tye is wat ons daardie vermisting gaan het. En dis okay. Dis okay. Die Here het nie vir ons emosieloos geskape nie. Dis dit emosie. Ons is emosies selfs as ons familie ons skeer en hulle gaan weg as ons hartseer. En wanneer iemand afstuur is daardie hartseer net meer intens. Ek wil gerus stel vanaand dat die Here te verkeerd kom haal nie. Dit is die doende van ons aardsvyand, geliefdes. Sien, baie keer geliefdes wil ons sê God het iemand geneem. Maar God, ek wil nie verseker van dat God is 'n lewegewer. Dis nie in God se plan dat een van ons moet sterwe nie. Ek lees vir Johannes 10 vers 10 om te staan wat ek sê. Dit sê, die dief kom net om te steel en te slag en te verwoes. Maar luister wat sê Jesus, ek het gekom sodat hulle die lewe kan hê in dit in oorvloed. Ek ken die verhaal van Job. Wie die verwoesting gesaai? Was dit God of was dit die duivel? Nee, was die duivel wat verwoesting gesaai het? Kan jy hierdie prentjie vir indink daar in Genesis waar God die stof van die aarde vat en hy formeer die klei en hy blaas die lewe binne in Adam in. Lewegewer, nie lewe nemer. En so gaan God ook die wat in Christus sterwe eendag weer tot lewe bring. Geliefdes, baie keer is dit maar ons eie keuses en besluite wat ons neem soms, wat ons soms in 'n verdoemenis soms sit.
Die story van Noag is 'n baie goeie voorbeeld wat ek vir jou kan maak. Hoe lank het Noag gepreek? 120 jaar. 120 jaar wat hy gepreek het. 'N keuse. Kom in of bly buite. God is 'n lewe gewer en nie 'n lewe nemer nie. En ons weet hoe onvoorspelbaar die lewe is. Die niemand het dit verwag nie. Niemand het verwag dat ons geliefde Kurt nie vanaand met ons is. Die dinge gebeur skielik. Storms gebeur skielik. Een oomblik reën dit en een oomblik reën dit hard en dan haal dit. En dan stres is ons as ry in die kar en die haal val. Dinge gebeur. Die aarde is besig om moeg te raak. Oorloë. Onvoorspelbaar. Is die kookolie nog steeds so duur? Weet jy hoekom die kookolie so duur was? So oorloë. Jy weet wat daar gebeur in Oekraïne en in Rusland. Hulle het voorsien. Maar nie behalwe die kookolie wat ons van praat nie, maar dink aan die mense wat gemaklik geleef het in daardie omgewing en skielik het hulle nie huise nie. Hulle moet vlug. Jy weet hoe drasties het die lewe verander selfs met die pandemie wat ons gehad het. En baie voorspellers gaan weer 'n pandemie hê. En sommige dinge berei hulle al voor, maar ons weet eintlik hoe om ons voor te berei vir hierdie dinge nie. Ek weet dat ons toe dit plaasvind was almal wat moet ons doen? Moet ons by mekaar kom? Moet ons by mekaar kom nie? En daar was baie konflik tussen Christene en die wêreld gewees. So ons is nie altyd 100% gereed vir wanneer krisisse kom nie. Ek wil u deel 'n artikel wat ek gelees het toevallig met die voorbereiding van die preek. So diep in die 60 jare was daar 'n artikel gewees in BBC gewees. Op 5 Maart 1966 het hierdie geval plaasgevind. Dit is 'n Boeing 707 wat bedryf was deur die British Overseas Airways Corporation. Hierdie Boeing was op pad van Tokio, wat in Japan is, was hy op pad na Hong Kong toe gewees. Nou ek ken daar in Tokio is 'n bekende berg. Lyk amper asof daar sneeu rondom hy is. En dit is wat hulle noem die Mount Fuji. Dit sê hierdie vliegtuig het opgestyg. Hy het gaan vlieg en hy het gaan sirkuleer by hierdie berg en hy het die toeskouers wat onder was en wat gesien het, die ooggetuies sê hulle het gesien stukke val af van bo af en die vliegtuig het gaan crash. En al 124 mense is dood in daardie ongeluk. Verder ondersoeke stel, as 'n vliegtuig in 'n ongeluk is, dan gaan mense nou doen, hulle gaan doen ondersoek en hulle kyk, you know, wat was die fout gewees? Hulle kon niks sien fout optel of daar iets meganies fout met die vliegtuig was nie. Hulle sê die opstygging was goed gewees. Hulle sê dit was ook 'n helder sonnige lig gewees. Maar wat hulle toe uitgevind is dat die pilot wou bietjie die passasiers bietjie entertain het. Hy het gegaan na die berg en hy wou vir hulle 'n panoramic view gee van hoe die mooi berg lyk. Hy het die aangewese vliegkoers verlaat wat hy veronderstel is wat hy moes gedoen het. Hy het dan oorgeskakel na visuele vlug. Nou hulle sê as jy in visuele vlug is, verwerk die vlieg hierdie veiligheid van die grondbeheersentrum en hy steen heeltemal net wat hy sien. Hy was ongeveer so 4000 meter hoogte was hy gewees, maar die tragiese is hy het nie geweet dat daai berg het onverwagste wat hulle noem in Engels gust winds. Hulle sê die Boeing was nie opgewasse teen daardie winde gewees nie en hy het gecrash en alle passasiers met homself was dood. Wat probeer ek daar uit sê geliefdes? 124 passasiers
op pad Hong Kong, dalk huis toe, dalk op vakantie, jy het geen idee gehad wat daardie dag sou gebeur. Die lewe gebeur, geliefdes. Ons het nie altyd die antwoorde nie. Ek en u is in 'n geestelike vliegtuig elke dag van ons lewens. En waarheen is ons op pad? Ek glo almal van ons wil die beloofde land eendag ingaan. Ek glo nie is een van ons wat op hierdie sondige, geteisterde wêreld wil antwoord leef waar ons treur en seer kry en hartseer is nie. En daarom die titel van môre, geliefdes: Leef in die gereedheid. Leef in die gereedheid. Ek wil vir jy nog 'n voorbeeld maak, experience in my eie lewe. 'N vriend van my moes sy oom se huis oppas vir die naweek. Oom het die sleutels gelos en het gesê ek kom die maandag oggend terug. Nou, ek wil die jong span vra. Ek was daai, was baie jare terug gewees. Ek moet vir jou sê, hier is die sleutels vir die naweek. Wat maak ons? Man, ek kan nog steeds aan jou woorde onthou. Broeders, ons het 'n huis. Ons het 'n huis. So ons het gedink, Vrydag aand gaan ons lekker wees. Saterdag aand, Sondag kan ons nou lekker, you know, weet, lekker die ding afslap. Maandagoggend is hy terug. Die eienaar het onverwag die Sondagoggend opgedag. En al die deur mekaar. Jy weet hoe gaan die jong mense aan. Ek weet, was daar. Hoe dink jy voel 'n eienaar soos daar hier? Nou kom ek vry so. As ons dit met die Here se koms moet vergelyk. Nee, ons het as jeugde nie verwag dat hy Sondag sou kom nie. Ons het dit Maandag verwag. Niemand het verwag dat hy daardie uur sou opdag. Hierdie woorde het my geëko, ek het so 'n bietjie gebepyns op my ervaring van my. Hierdie woorde van Jesus het my diep geslaan. Matteus 24 vers 48 tot 51 sê: Maar as daar die slegte diensneg in sy hart sê, my Heer tel hom om te kom, en hy sy medediensnegte begin slaan en saam met die dronkaards begin eet en drink, dan sal die Heer van die diensneg kom op 'n dag dat hy dit nie verwag nie, en op 'n uur dat hy dit nie weet nie. Nou as ek terugdink, nee, en ek praat net van my ervaring, ek ken nie enige een persoonlik, as jy weet waar is die pad, jy wandel met die Here self, jy weet wat is die persoonlike verhouding met die Here. In watter groep sou ek geval het, as Jesus moes daai dag kom? Ek is verlore. Ek is verlore, geliefdes. Ek sou in hierdie groep val. Openbaring 21:8 vers sê, maar die wat bang en ontrou geword het, die losbandiges, die moordenaars en die onsedelikes, bedrieërs en afgode dienaars en al die leenaars, hulle lot is in die poel met vuur en swaar, want dit is die tweede dood. Hoe hard en seer vir my is, die was my lot gewees. En ek sê nie om enige iemand bang te maak nie. Ek wil dit hê ons moet weer die bewusmaking hê dat ons moet leef in die gereedheid, want ons ken nie die uur en die tyd van die Here se koms. En ek hoef vanaand vir julle al die tekens te wees. Ek dink jy weet al die tekens. Die tekens, ons hoef dit nie op te noem. Mens kan nie die TV aan sit dan sien jy 'n teken. So ek gaan nie vir julle vanaand lank hou en sê dis die tekens en dit is die tekens. Jy weet van hongersnood, jy weet van aardbewings, jy weet van oorlog, jy weet van wetteloos. Hoe lyk ons gemeenskap net as heidedal? Kyk dit in, ons hoef eens ver te kykie. Kyk hoe lyk ons gemeenskap. Ons gemeenskap is, ons het nie meer raad, ons weet nie wat ons moet doen nie. Ja, baie mag dalk sê, nee, maar hierdie goed was daar gewees, van Bybeltyd af, en dis reg. Dis reg, dit was daar van Bybeltyd gewees. Maar ons moet in ag neem, as gevolg van die sondeprobleem, neem die intensiteit toe van hierdie gebeurtenisse.
En ek wil graag vir jou voorbeeld maak van 'n swangerskap. Kan 'n vrou haar swangerskap wegsteek? Dis onmoontlik, nee. Miskien die eerste, die tweede jaar kan ons miskien sê, okay, ek het bietjie meer geëet en daarom het ek 'n bietjie gewig opgestel. Maar solang dit 3 maande, dan raak dit 4 en dan nou, daar's iets daar. Dit kan nie net van kos wees nie, nee. En so gaan dit ook wees wanneer dit kom by die koms van die Here. Die geboortepyne, en jy weet soos 'n vrou hoe nader sy aan 9 maande kom, hoe meer intens raak het, hoe meer intens raak het en totdat 'n babietjie in die lewe gebring word. En so gaan dit ook wees in ons eindtyd soos ons wag vir Jesus. Die intensiteit van sonde gaan toeneem, die geboortepyne gaan al hoe meer intens word. Vir 40, vir die volgende, die afgelope 40, 50 jaar sê dit dat groot aardbewing so wat 'n dosyn keer oorskry het. 'N dosyn keer is dit geoorskry. Toestaan het 5 keer toegeneem oor die afgelope 50 jaar. 5 keer toegeneem. Hongersnood het toegeneem met 123%. Kan jy sien die intensiteit, en die intensiteit neem net toe. Daarom sê Jesus in Matteus 24 vers 32 tot 34: Leer dit van die vye boom as voorbeeld. Wanneer sy takke begin sag word en hy blare kry, weet julle die somer is naby. So moet julle ook wanneer julle al hierdie dinge sien, weet dat die tyd naby is. Dis voor die deur. Dit verseker ek julle, nog in die leeftyd van hierdie geslag, dit alles sal gebeur, geliefdes. Die beste ding wat ons kan doen as familie en vriende, as ons eendag weer met ons geliefdes wil wees, is om naby aan God te lewe. Ek weet ons verlang om weer eendag vir Kurt te sien, ons geliefde om Georgie, die neef, die niggie, die suster. Maar die vraag wat ons nou en dan moet vir ons vra is, is ek gereed? Is ek gereed? Leef ek in die gereedheid? Geliefdes, en ek wil u herinner, dit is meer as net, ek gaan hierdie jaar meer kerk loop. Ek weet, ons is 'n traditionele land waar ons baie traditioneel moet by die kerk wees. Dit is dieper net as kerk. In die kerk wees, geliefdes. Dis 'n persoonlike verhouding met Jesus Christus. Suid-Afrika het 85.3% van sy populasie is Christene. Is dit moontlik, geliefdes? 85.3% van ons land is Christene. In die midde van dit het ons een van die hoogste misdaadsyfer in die wêreld. So dit kan nie moontlik is, die geliefdes. Die dood vir ons geliefde Kurt was skielik en hy was vinnig gewees. Maar dit behoort ons te herinner dat die dood onverwags op ons kan neerslaan sonder enige waarskuwings. Dit kan nie met my gebeur, die geliefdes. It cannot happen to me. Ek glo ek is 'n baie goeie drywer. Nou glo baie van ons, val die mans, is baie kom by voertuig, glo ons is goeie drywers. Ons wil alleen ry. Ek glo nie ek kan 'n ongeluk maak. Dit kan nie met my gebeur. Maar net 2 weke terug het dit gebeur. Dit kan nie met my gebeur, geliefdes. Dieper as ek hoef te sê dat die koms van Christus is naby, maar ek wil wel, ek kan oor 'n maand kom, maar geliefdes, as ek vanaand uitstap en ek staan nie môre op nie, het Jesus vir my gekom. Lewe ek in die gereedheid. Jy ken die reis van Israel van Egipte na Kanaan. Van Egipte na Kanaan was 'n lang reis gewees. Baie het gegaan, uit Egipte uitgegaan, baie het op die pad gesterwe. Baie het wel ook ingegaan. Nie almal van ons gaan die voorreg het om lewend te wees wanneer Jesus kom. Baie van ons gaan dalk sterwe, in die geval soos ons van ons geliefde.
Maar geliefde, my aanmoediging vir jy vanavond is, leef in die gereedheid asof dit die laaste is vanavond. Ons weet nie vanavond die redes hoekom ons geliefde so gauw moes afsterwe nie, maar laat dit vir ons herinnering is dat ons lewe maar kort is en dat ons nou moet reg maak met Jesus terwyl ons die geleentheid het. En my vraag is, wat is u keuse vanaand? Mag die Here die familie seën, die familie versterk in hierdie tyd van hartseer. Die Here is al reeds besig om daardie werk te doen. Mag die Here hartlik seën. Amen. Dames en heren, baie dankie vir die mense wat achtergebleid het, vir julle geduld en so aan te. Vir die mense wat daar achter staan, gaan ek vraag om in te kom asseblief. Hier sit plek, hier die ander mense wat die saal verlaat het, laat hulle gaan. Ons moes een lied gehad het om af te sluit, maar ons gaan vir Jacques vraag om vir ons een lied te sing. Dan gaan ek vraag dat ons uit deur, net toe, maak net vir 2 minute terwijl Jacques sing asseblief. Ons het gekom om ons laaste eer te bewys aan die afgestorwe kit, maar soos het nou gaan, kan ons die deur ek achter toe kry asseblief. Jacques. Dank je, meester. Al gaan jy dier donker wolk, wees net sterk, ook kind van God, moet toch nou nie wankel nie, want morgen sal die son weer skyn. Morgen sal die son weer skyn, miswolke sal dan verdwyn, glimlag deur die stormwind, want jy is mos 'n koningskind. Jesus sal jou laste dra, alles die stryd ook baie swaar, wonderlik om dit te weet, dat morgen sal die son weer skyn. Morgen sal die son weer skyn, miswolke sal dan verdwyn, glimlag die stormwind, want jy is mos 'n koningskind. Morgen sal die son weer skyn, miswolke sal dan verdwyn, glimlag die stormwind, want jy is mos 'n koningskind. Ons sê baie dankie, kan ons allemaal net staan terwyl ons broer net vir ons afsluit met gebed en die seën uitspreek. Kom ons bid saam. Ons dankie Heer vir die opkoms. Ons dankie vir alle seën wat ons ontvang het van u. Ons dankie vir elke nagedagtenis en mees belangrik Heer om vir die eer te gee en die lof te gee vir wie u is. Want u is waardig. Die lam van God vir die sondes van hierdie wêreld wegneem. Ons eer u daarvoor Heer en soos ons gaan vandag Heer vra ons u seën en nou die genade van ons Heer Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die troostvolle gemeenskap van die Heilige Gees sy en bly met elkeen van ons. Amen. Dames en heren, kan ons toch net vraag net vir 2 minute dat u net bedien word met iets ligs, net om te sê dankie dat u die tyd saam met die familie kom spandeer het. Alle niggies
asseblief, ek praat nou van die niggies van Kit. Nie die manne, die niggies. Dan wil ons net vra vir enige afkondigings van die familie af, hoe laat die begrafnis sal wees en so aan te. Goeienaand, goeienaand. Net een kort aankondiging asseblief, in verband met Sondag. Soos u weet, gaan ons vir Kit ter ruste lê op Sondag. Die familie vra dat as u wil die besigtiging doen, of kom doen, dit sal alreeds, kan u alreeds van 7:00 af, mami, 7:00 af, na die huis toe kom. Daar sal een kort boodskap wees by die huis, waarna ons sal beweeg na die 7de dag Adventiste kerk op die hoek van Gladiola en Violetstraat in opkomst. U sal ook sien dat ons het op die WhatsApp groepe en op Facebook het ons die hele advertentie of die program vir Sondag vir u deurgegee. Ek glo dit is duidelik, baie dankie. Thank you.